Ek gaan nou hierdie social media ding try. Ek is baie authentic. So ek doen nie fancy editing en crap soos dit nie. Ek is 'n DIY dude. So ek like om goeders te skep en te bou om my huis. En die eerste ding wat ek gaan doen, is ek gaan vir my 'n proper workshop bou, want ek glo dit is waar alles gebeur en as dit alles mooi georganiseer is, dan werk dit net soveel beter en 'n mens werk lekker daaraan. Maar ek het 'n paar challenges. En die eerste challenge is om al hierdie crap uit te dra. So net om vir julle idee te gee hoe lyk hierdie garage op die oomblik. Ja, ek weet. Lyk soos 'n handsak. Maar in elk geval. Ek het die idee is om alles uit te kry, die vloere oor te doen, battens in die muur te sit. Ek het 18 mm plywood wat daar lê. Al daai sheets vas te maak teen die muur of waar ek dit wil vasmaak. En basies net alles van die vloer af rig, want ek moet die vloer oor doen, ek moet die vloer seël. Ek moet hom prime en ek moet hom paint en oh, ek en enamel paint. Maar ja, dit is wat verwag word. So ek is man alleen. Ek gaan nou vir my stel handskoene koop en ek gaan al hierdie crap uitdra en dan 'n 6 en dan begin van 'n punt af. Al hierdie goeders gaan na my braaikamer toe. My vrou is nie heeltemal gesold op die idee nie, maar dit is net temporary. So ek gaan julle saamvat op my journey en hopelik die prentjies in my kop realiseer op wat hier is. Ek het klaar al die hout gekoop. Ek het klaar al die nodige verf gekoop. Daai was seker my duurste expense gewees. Plywood is nie goedkoop nie, soos ek uitgevind het. Dit is op 'n R600 'n sheet en daar's 12 van hulle. En hopelik is dit genoeg. Ja, yeah, kom ons kyk waar toe gaan hierdie.